Kali, wat maak jy? Ek maak 'n baie nice ou verkoop hierso. Hier is ons bos mechanic. Eugene. Eugene. Dis al die bokse wat ek vandag moet is jy die beste boks. Ik had je nou ook weer niet worden. Doe het nog een keer, dan gaan jy, druk jou gat dat jy skuins opgaan. As jy die omtrent in die middel is, haak jy tweede. Yes! Goeie Dion! Well, sorry, Dion, I think. Sorry, Dion. I love you, Dion. Dis hoe jy 4x4. Hey, draag uit, draag uit. Hi Eugene, ek wil veel weer eens dankie sê. Weet jy wat, daar is ouens soos julle wat ouens soos ek inspireer om te 4x4. Ek wil veel ouens weer eens so dankie sê. Dit was regtig een amazing daar weer. Dankie my man. Jan. Wil ek net graag namens al die korters en die ouwens en kyk ouwens, julle is een helse groep. Baie dankie oom. Dankie is dit in die beste host wat hy ook kan kry. Kom ons, en sê vir hom dankie. Johnny! Dankie Johnny! As ons weer kom Johnny met die muur wees, want die portrette moet op. Hulle kom in die resepsie. En dan wil ons net sê, hierdie boere van ons, wat seker allemaal van ons al gehelp het. Ja, ja. Pieter. Baie dankie. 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 Dankie.